Hi, welkom by Wheelie Vroomstig. Aan jou gebring deur Wheelie. Ek is Jacques Erasmus. Ons is hier by Wheelie se warehouse en ons wil kyk wat beskikbaar is op Wheelie se vloer. Okay mense, sit julle sitplek gordels vas en as jy nie een het nie, hou net vas in jou koffie soos 'n tannie in 'n Hilux op 'n grondpad. Maar vandag praat ons oor die 2024 Suzuki Swift. Die klein karretjie wat lyk soos 'n jelly bean, maar ry soos 'n espresso shot met attitude. Ja, kyk nou hom en jy dink, ag shame, kyk hoe cute is hy. Maar moenie laat die oulike voorkoms jou flous nie. Hier ding is soos daai een ou op 'n braai wat stil sit en dan skielik begin hy tequila uitdra en almal se lewe verander. Die Swift het daai ek is klein maar ek sal jou wys energie. Soos 'n Jack Russell wat dink hy's 'n Rottweiler. Nou ja, onder die bonnet kry jy 1.2 liter engine. Ja, ek hoor jou 1.2, dis mos kleiner as my Woolworths smoothie. Maar luister hier, hierdie engine werk harder as 'n matriekleerder die aand voor die eksamen. Dis nie vinnig nie, dis meer soos gee hom 'n kans, hy kom, o, daar gaan hy. 0 tot 100, ja kyk, jy sal daar kom op die ou ende. Dis nie 'n drag racer nie, dis meer 'n robot tot robot chill vibes tipe kar. Maar die lekker ding, hy drink petrol soos 'n student wat water drink, baie min en net wanneer dit nodig is. Brandstofverbruik, hierdie kar sip petrol soos 'n tannie haar rooibos tee drink. Jy ry en kyk na die petrolmeter en jy soos, is jy okay? Moet ek jou iets gee? Eet jy genoeg? Dis die tipe kar wat jou laat voel jy het 'n bonus gekry elke keer as jy nie hoef petrol in te gooi nie. Nou kom ons praat oor die binnekant, want dis waar die GLX begin flex. Jy kry 'n touchscreen, Apple CarPlay, Android Auto, basies alles wat jy nodig het om jou Spotify playlist te ignoreer en weer vir die 100ste keer na dieselfde liedjie te luister. Die sitplekke, gemaklik genoeg, nie lazy boy nie, maar ook nie kerkbank vibes nie. En dan my gunsteling, die reverse kamera. Want kom ons wees eerlik, Suid-Afrikaners en parallel parking is nie altyd die beste pille nie. Hierdie kar is perfek vir studente, eerste keer kopers of daai een ou wat sê ek soek net iets wat werk, broer. Dis nie die kar waarmee jou ex gaan jaloers maak nie, maar dis definitief die kar waarmee jy by die werk opdaag en almal sê, ja nee, daai ou het sy lewe bymekaar. En parkering, jy kan hom basies in 'n Checkers se trolley indruk. Op Suid-Afrikaanse paaie is hierdie Swift soos 'n ninja. Hy dodge potholes soos 'n pro. En as jy in Gauteng verkeer sit, geen probleem, hierdie ding gly deur gapings soos 'n taxi, net met minder drama en geen hoeter nie. Maar kom ons wees eerlik, dis nie 'n speed demon nie, dis nie 'n statussimbool nie en jy gaan nie mense by 'n robot laat huil nie. Maar jy gaan geld spaar, makliker parkeer en elke dag sonder stres ry. En om eerlik te wees, in hierdie ekonomie, dis basies luksheid. Die 2024 Suzuki Swift 1.2 is soos 'n goeie braai. Niks fancy nie, maar altyd 'n goeie idee. Hy's betroubaar, hy's lekker en hy probeer nie iets wees wat hy nie is nie. En ek respekteer dit. So as jy 'n kar soek wat jou nie bankrot gaan maak nie, jou van A tot B kan kry en jou laat glimlag elke keer as jy hom aansit, dan is hierdie klein legende dalk net jou nuwe beste vriend. Dis dit vir Wheelie Vroomsdag. Skakel weer volgende week in om te sien wat ons gaan doen. En onthou, dit is nie moeilik om 'n kar te koop of te verkoop nie. Gaan net na wheelie.co.za.